Ek het vanoggend met 'n nuwe winsgewende organisasie gaan gesels oor hulle werk in Krugersdorp met prostitusie en kindersmokkelaars. En na die onderhoud het ek 'n bietjie rondgery met die vroue, is nie rondgewys in die area, maar baie min van die mense wou actually met my wou met my gepraat het. Toe besluit ek om myself voor te doen as 'n kliënt sodat ek toegang kan verkry tot een van hierdie huise. En een van die wit Afrikaans sprekende meisie het my ingevat in die huis in. Ons het daar agter in haar kamer gestaan praat. Ek het my selfoon in my sak gehad en hele gesprek opgeneem. Toe bars daar 'n polisieman by die deur in en hy het gesê hy gaan my arresteer vir prostitusie. Uiteindelik toe moet ek myself uitdruk en van sê wel ek's joernalis. Ek's undercover basies, ek besig om my werk te doen. En ek het daai recording het ek opname het ek gestop en ek het 'n nuwe opname begin. Hy het toe saam met die prostituut uit die vertrek gegaan en 2 Nigeriërs ingelaat by die kamer. En hulle het my toe basies gijslaar gehou vir 2 ure. Hulle het my geforseer om die opname te delete. Maar gelukkig die opname was 'n nuwe opname, nie die een wat ek oorspronklik opgeneem het nie. En ek het myself in my kar seels gevat. Uiteindelik het die een ou gevra waar is my beursie en ek het as prins in die kar gelaat dat ek as 'n uitgang vir die prostituut, ek kan sê ek het nie geld nie, ek moet gou kar toe gaan dat ek kan wegkom. Toe het hy my beursie gehaal in die kar. Hy het my bankkaart gevat en hulle het vir my gesê hulle gaan my doodmaak, hulle het my gedreig, hulle gaan my skade aandoen. Maar op die einde van die dag, toe moes ek hulle oortuig om myself en vir my terug te gee, dat ek kan geld oorplaas want ek haal gewoonlik altyd my geld as 'n veiligheidsmaatreël in my spaarrekening. Toe het ek R5000 oorgeplaas, toe die een ouetjie gegaan en die geld gaan trek. Ek het regtig gedink hulle gaan my doodmaak, maar ek dink met my ondervinding en my ervaring, alles wat ek al deurgekom het as 'n joernalis of beleef het my daarom in staat gestel om kalm te bly en die situasie te lees en saam te speel en te weet dat as ek net ophou, gaan ek lewendig hier uitkom. Toe die ander ouetjie terugkom later, daar 2 polisiemanne saam met hom teruggekom. En hulle het beweer dat 'n swart vrou die polisiekantoor gebel het en gesê het 'n wit man word gijslaar gehou. Maar ek kon die ouens nie vertrou nie, want ek dink ek het aangeneem hulle werk saam en gelukkig was ek reg gewees. Toe het ek vir hulle gesê nee, is okay, ek's 'n joernalis, ek doen ons storie, hier's nie probleme en goeters nie, want ek het aangeneem hulle toets my. Ek het later wel uitgevind daar was geen so oproep gewees van die polisiestasie toe nie. So al die ouens was kop in een mis basies. Ek het nou geld verloor, maar ek dink my lewe is natuurlik belangriker as dit. Maar ja, ek het goeders wat my kop gegaan het byvoorbeeld was, ek het begin nader aan dink, waar ek met hierdie ouens terug moet beklei, met hierdie ouens skraap dat hulle DNA onder my vingernaels kan vind, sou ek vermoor word en my lijk gevind word. Dis tipies joernaliste nou wat so dink. Hulle het my gevra of ek sal bereid wees om saam met hulle te gaan op die klopjag om hierdie ouens te identifiseer en ek gesê natuurlik. So ons het by die Krugersdorp polisiestasie se speurtaak ontmoet en daar was omtrent so 4-5 karre. Dit was lede van die speurtaak van die Trio Task Team en van die Blitspatrollie. En toe het ek hulle gaan begelei na die huis toe waar dit gebeur het. Hulle het daar gestop, uitgespring, die hele perseel basies beveilig en toe het hulle my ingebring en ek het die 2 ouetjies positief uitgeken. En toe is hulle teruggevat na die stasie toe waar hulle toe aangekla is.